Hierdie week is dit 'n tussen treine Pasala. Ons gaan op 'n vergete treinroete saam met die sangeres Taryn Lamb. Die aktrise Jill Leefenberg klim 'n stoomtrein na Elgin. En ons gaan op 'n Lani treinrit saam met die filmmakers Ivan Botha en Donnelly Roberts. Hier gaan ons op die trein. Daar's 'n trein op Pasala. Woensdag 7:30 op SABC2.